Goedemorgen, broeders en zusters, en baie welkom voor allemaal van u hier bij ons eredienst vanochtend. Welkom voor bezoekers en keiergasten. Welkom terug voor allemaal wat weg was met die vakantie, en ons is blij dat u vanochtend ook samen met ons hier is. Ons gaan vanochtend beginnen door as toetrede lied te sing, gesang 571. Ons sing daarvan die eerste en die vierde vers. Dan blij staan voor die voetem en sien groet, en dan zingen we ons als lofsang direct daarna, gesang 203, se eerste vier verse. En dan steeds blij staan voor ons geloofsbelijdenis en die lied daarna, en dan kan u weer u sitplekke inneem. Is voor ons een toevlug en een beskerming. Hij was nog altijd bereid om te helpen in nood. Daarom is ons niet bang nie. Al gee die aarde pad, al skuif die bergen tot in die dieptes van die see, al druis en skuim die waters van die see, al skud die bergen in ons onstuimigheid. Gemeente, genade en vrede, kom vir julle van God onze Vader, van Jezus Christus ons Heere, deur die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Thank you.
ons wat God ken as 'n vergewende Vader, as 'n reddende Here, as 'n ewige God. Kom ons bely nou ons geloof in hierdie God. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus se enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, wat gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het, uit die dode en wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. Heere onse God, ons glo in U. Ons hou aan U vas. Ons erken U as die God wat liefde is en wat vanuit daardie wese van liefde met ons besig is. Wat U hand na ons toe uitsteek. Soms is dit 'n versorgende vaderhand, somtyds 'n genadige hand van vergifnis. Maar in alles, o Here, weet ons, U is die God wat ons aanvaar, wat vir ons lief is, en wat vir ons daar is. Ons bid, dat U ook nou, deur die woord, deur die gees, deur 'n swakke dienskneg, wat maar net mens is, dat U met ons sal praat, dat U U woord sal gebruik om in ons harte in te spreek, en dat U ons aan die hart sal gryp, en dat U vir ons sal wys, ook wat ons nodig het, vir hierdie jaar, wat ons nodig het, om staande te bly, wat die omstandighede ook al mag wees.
Ons wil luister, Heere. Praat U met ons. Amen. Broeders en sisters, zou dit niet lekker wees en interessant wees om te kon weet wat er tekstgedeelte uit die Bijbel voor mensen in 2019 die meeste betekenen? Dit zou toch iets zeggen van waar mensen in hun levens en in hun geloof is en wat die grootste zaken is wat in hun harte leef en waarvoor hulle antwoorden zoek bij God. Wel, al zou een mens niet elke enkele Bijbellezer kon vragen, is daar wel een manier om dit achter te komen. Dalk gebruik jij ook op jouw cellfoon een toepassing, dus nou die Afrikaans voor een app, een toepassing waarmee jij die Bijbel leest. Die heel gewildste Bijbellees toepassing is YouVersion. Een app wat op meer as 400 miljoen cellfone wereldwijd geïnstalleerd is. En wat baie wijd gebruikt wordt. In 2019 bijvoorbeeld is 3,5 biljoen Bijbelhoofstukken door middel van hierdie app gelees. 110 miljoen dae se Bybelleesplanne is gevolg. En meer as 500 miljoen Bybelhoofstukke is in audioformaat geluister via daardie app. En soos met elke ander toepassing op jou selfoon, word daar rekord gehou van watter aktiwiteit daarop daar die app plaasvind. En wereldwijd is die Bijbelvers wat die meeste gelees, die meeste onderstreep, gehighlight is, en wat die meeste aangestuur, gedeel is, gedurende 2019. Filippense 4 vers 6. Kom ons lees dit net saam en probeer achterkom wat dit oor ons wereld en oor mense se worstelinge sê. Moet oor niks besorg wees, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. Die mees geleese vers in 2019, die vers wat mense die meeste geraak het, handel oor om niet bezorgd of bekommerd te wees. En hoe om daar die menselijke bekommernis, hoe om dit te hanteer. En dalk is dit niet zo verrassend, nie, nie? Want dalk is dit precies waarmee meeste mensen wereldwijd geworstel het. Ook hier in Zuid-Afrika, ook in ons eie midden. Wat maakt ons met ons bekommernis en ons angst? Hoe hanteer ons dit alles om ons? Maar weet jy die interessante is? Dat die inhoud van die gewildste vers in 2019 eindelijk niet veel anders is als die gewildste vers van 2018 nie. Dit was Jesaja 41 vers 10. Moet nie bang wees, ek is by jou. Moet nie bekommerd wees, ek is jou God. Ik versterk je, ik help je, ik hou jou vast. Met mijn eigen hand red ik je. En dis ook niet anders als 2017 se tekst. Toen was dit Joshua 1, vers 9. Ik zelf geef jou die opdracht. Wees sterk, wees vastberaden. Moet niet skrik nie, moet niet bang wees nie, want ik, die Heere, jou God, is bij jou oral waar jy gaat. Nou denk een beetje. Wat sê dit voor ons oor die laatste drie jaar, dat oor die laatste drie jaar, en dat zelfs langer terug, ons het net nie die data om dit te bewijzen, dat dit wat mensen die stijfste aan vasthou in die Bijbel,
Dit wat vir hulle op 'n deurlopende basis die meeste beteken het, en dit wat hulle die graagste met ander gelowiges gedeel het, en waarmee hulle ander gelowiges bemoedig het, is die boodskap, moenie bang wees nie, moenie bekommerd wees nie, moenie besorgd wees nie. Terloops, die soekwoorde, scripture for anxiety, word elke maand 1,4 miljoen keer op Google ingetik. En dit alles sê vir ons iets van die vlakke van spanning en angst wat mense oor die hele wêreld elke dag beleef en wat hulle dan as gelowiges moet probeer verwerk. Nou, met dit alles in gedagte, kom ons gaan nou terug na 2019 se gewildste vers en ons kyk wat ons daaruit vir onsself kan haal met 2020 in die oog. En terwille van die preek lees ek ook die vers wat daarop volg. Moet oor niks besorgd wees, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wagging in Christus Jesus. Nadat Paulus vir hierdie gemeente, wat hom so na in die hart gelê het, na hy vir hulle geskryf het, oor hoe hulle almal eensgesind moet wees, en hoe elkeen in sy hart bereid moet wees, om nederig diensbaar te wees, soos Jesus, en nadat hy hulle opgeroep het, om in hierdie wêreld ligdraers te gaan wees, en hulle as geestelik volwasse mense aangemoedig het, om hulle nie deur die dwaalleraars te laat meesleer nie, kom hy aan die einde van hierdie brief, by die Christelike lewenswandel. Hy probeer vir hulle sê, op praktiese maniere, hoe hulle hulle geloof moet gaan leef, in hulle wêreld, in hulle tyd. En daardie riglyne wat hy vir hulle gee, sê hy dan, dat hulle met blydskap moet leef, wees bly, ek herhaal wees bly, en dat hulle bereid moet wees om inskikkelik teenoor alle mense te wees. En dan kom die eerste deel van die gewildste Bybelwoorde van 2019. Moet oor niks besorgd wees. En soos Paulus al herhaaldelik in hierdie brief gedoen het, mors hy ook nie hier met woorde nie. Die Afrikaanse vertaling laat hierdie opdrag nogal sag klink, so amper asof het iets oulik is wat ons gerus kan oorweeg. Maar Paulus probeer hier hard en duidelik sê, hou op met die bekommernis, wat die situasie ook al mag wees. Stop dit. En die Griekse woord wat hy hier vir besorgd wees gebruik, kan positief gebruik word daar waar jy besorgd is oor iemand anders en dan omgee teenoor hulle betoon. Maar hier word het in die negatieve context gebruik van, om angstig te wees, verby die punt dat het enige logische sin maak. Dis om een gejaagde beangstheid in jou te hê, wat jou functionering nadelig beïnvloed. Dis om self die las van die toekomst te probeer dra, en naastiglik beheer te probeer kry oor dinge, wat buiten jou as mens se beheer is. Dit gaan hier met ander woorde, om te onderskei tussen dit waaroor ek beheer het en waaroor nie, en my dan nie besig te hou met dit waaroor ek geen beheer het. Moet oor niks bekommer, besorg, beangst wees. Wat hierdie jaar ook al vir my of vir jou wag, wat in jou lewe en in jou omstandighede op hierdie oomblik aan die gang is. Watter onheil daar dalk in jou gemoed, net agter die horison skuil, moet nie daaroor bekommer, beangst en bang wees. Vir jou wat jou geloof in jou lewe wil gaan uitleef, is dit nie wat in hierdie jaar moet gebeur. En het klink dan,
so oorvereenvoudig, dat ons daar kan voel, dat Paulus dalk nie ons omstandighede mooi verstaan. Maar onthou, as Paulus die riglyne vir die gemeente en vir onsself gee, dan sit hy in die tronk, en hy weet nie of hy lewendig daar gaan uitkom, en of hy maar net daar sy eie dood sit en afwag nie. Hy sê dit vir 'n gemeente, wat reeds die eerste tekens, die eerste gerugte van vervolging wat gaan uitbreek teen Christene, begin sien en ervaar. Dis die omstandighede wat hulle in die oë staar, en dis nie sommer niks nie. Hy gee hierdie riglyne nie ligtelik nie. Paulus maak nie sy eie omstandighede, of die gemeentese omstandighede, of ons omstandighede, maak hy nie af as onbelangrik en nietig, as iets kleins. Maar hy probeer wel vir die gemeente en vir ons wys, dat God groter is as hulle omstandighede. En daarom hoef hulle nie te bekommer. En Paulus echo hier in sy brief, eintlik die woorde van Jesus in die bergpreek, waar Jesus ook vir sy volgelinge sê, om hulle nie te bekommer nie, want God is teenwoordig by hulle, en daardie teenwoordige God, is die liefdevolle een, die sorgende een, die vader wat weet wat sy kinders in elke omstandigheid nodig het. Maar dan los Paulus nie die gemeente, en homself en ons, net by die opdrag om iets soos bekommernis te stop. As jy jou dan nie in 2020 bekommer oor jou omstandighede en al die dinge wat buite beheer is, wat jou kan aan laat angstig voel nie, wat op aarde maak jy dan met dit alles? Maar maak in alles julle begeertes aan God bekend, deur gebed en smeking. Die alternatief vir bekommernis en angstigheid is om dit aan God bekend te maak. Om deur te bid, dit na hom toe te bring, en hom te smeek om in te gryp, om krag te gee, en om ons deur hierdie omstandighede te dra. En met drie verskillende begrippe, lê Paulus klem op die alternatief vir daardie vretende angstigheid in ons hart. Maak dit aan God bekend. Bid. Smeek. Dis amper asof hy probeer sê, die antwoord op jou wroeging en jou angst is gebed. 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 En ons moet dit doen nie omdat ons God moet inlig oor dinge wat hy nie geweet het. God weet precies wat in ons harte is en wat ons gaan bid, selfs nog voor ons monde oopgemaak het. Maar ons doen dit sodat ons op 'n ervaarbare manier ons angs en ons kwelling en ons kommer voor God kan kom neerlê en dit daar by sy voete kan los. Iemand het dit so mooi gesê na aanleiding van hierdie woorde van Paulus. The way to be anxious about nothing is to be prayerful about everything. Maar selfs as ons alles so aan God bekend maak, oor alles bid en oor alles smeek, dan doen ons dit, sê Paulus, met 'n sekere hart. Ons doen dit met danksegging. Moet oor niks besorgd wees. Maar maak in alles julle begeertes aan God bekend, deur gebed en smeking, en met danksegging. En soms word die begrip met danksegging verstaan, as dat ons reeds moet dankie sê vir die verhoring van hierdie gebed deur God, asof God dit dan verseker sal verhoor, asof hy eintlik nie anders kan om dit dan te verhoor nie, want ons het ons nou klaar dankie gesê vir dit wat ons gaan kry. Maar as Paulus hier sê, dat ons met danksegging moet bid en vra, dan is dit nie 'n slinkse manier om God se arm te probeer draai, sodat ons wil sal geskied nie. Al hoor God elke gebed en elke smeking, weet ons ook uit ons eie gebedslewe,
dat God niet elke gebed verhoor, soos wat ons dit dalk gevra het. As ons met danksegging bid, dan is het niet een extra waarborg dat God ons zal geven wat ons vraagt. Hier gaan het niet voor Paulus oor verhoring van gebed nie. Ek lê my begeertes en my behoeftes en my nood voor God met danksegging, omdat ek in my totale wese dankbaar is dat ek nie angst en kommer self hoef te draan. Ek is dankbaar dat ek 'n liefdevolle Vader in die hemel het wat daar is vir my, wat hoor, wat verstaan, wat help, wat krag gee. Ook selfs as die gebed nie verhoor word soos wat ek gedink het. En dus om met dankbaarheid in jou hart te erken dat jy in God se hande is en dat jy uit hierdie God se hande leef. En dus genoeg. Wat die omstandighede ook al mag wees, wat die resultaat van die gebed ook al mag wees, om in sy hande te wees en uit sy hande te leef, is genoeg. En daarvoor is ek dankbaar. En broeders en susters, dis wanneer jy met so 'n stuk dankbare geloofsoorgawe leef en bid, dat daar 'n sekere gevolg in jou lewe kom. En daardie gevolg kan alleenlik in mense se lewens na vore kom as jy jouself in kinderlike vertroue in God se hande plaas. En wat is daardie gevolg? En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Sal dit nie wonderlik wees as ons dit in 2020 kan beleef? Wat ons omstandighede ook al mag wees waardeur ons moet werk, sal dit nie wonderlik wees as ons die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan in ons lewe sal beleef? Die bedoeling van Paulus hier is om te sê dat 'n gelowige wat so in vertroue op God leef, daardie mens kry as het ware deel van iets van God se wese self. Dieselfde vrede wat God se wese tipeer, dis wat 'n gelowige in sy eie lewe kan ervaar. En dis 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. As jy met iemand te doen kry wat daardie soort van vrede leef, wat daardie vrede uitstraal, dan besef jy onmiddellik, hier is iets buitengewoons aan hierdie mens. Hierdie mens leef met 'n stuk innerlike rustigheid wat hom of haar anders as ander mense maak. En die vrede en die kalmte kom nie uit hulle omstandighede nie, maar uit vertroue op God. Uit daardie mens se leef uit God se hand. Ek het hierdie vrede wat alle verstand te bowe gaan al gesien op die vreemdste plek, selfs op 'n sterfbed. Voor my lê iemand wat weet dat hulle besig is om te sterf. Hulle is nie angstig of kwaad, of ontevrede nie. Hulle is verby die punt van vra en smeek vir genesing. Hulle het hulle self en hulle lewe by God se voete gaan neersit. Nie bloot omdat hulle 'n sekere uitkoms daaruit wil hê nie, maar om by God te wees en in sy teenwoordigheid wat ook al gebeur te dra. En hulle leef nou so met hulle hand in sy hand, dat hulle vrede het. Vrede selfs met hulle eie dood.
En dis die vrede wat alle verstand te boven gaan. Wat oor hulle hart en gedagtes die wag hou. Wat uit hulle totale wese straal. So, en as dit net een ander asseblief. Wat uit hulle totale wese straal. Dis om in harmonie met Godse hart te leef en te sterf. En dis die soort vrede wat alleen in Christus moontlik is. Vir mense wat met 'n dankbare hart hulle self in Godse hande geplaas het, wat die omstandighede ook al mag wees, want dit is genoeg. Die probleem is dat daar die vrede so makkelijk by ons as gelowiges gesteel word. Die een oomblik dan beleef ek iets van die vrede van God wat alle verstand te boven gaan. En dan kyk ek nuus. Dan lees ek koerant. Dan loer ek gauw op sosiale media. Dan jaag iemand voor my in. Dan bel iemand my. Dan kom daar 'n argument met iemand en weg is dit alles. En dis nie net in ons wêreld en in ons tyd waar daar die soort vrede so maklik verdamp nie. Oor alle eeue gebeur dit dat negatiewe dinge en afbrekende woorde een of ander deeltjie van hierdie stikkende wêreld daar die kosbare vrede by ons steel. En dis daarom dat Paulus in die volgende woorde sy oplossing gee vir hoe ons aan die vrede van God bly vashou. Verder, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle gedagtes rig. My broeder en suster, as jy die realiteite van hierdie wêreld, of die omstandighede wat jy beleef, of wankelende menslike verhoudings waarbinne jy staan, as jy dit die bepalende faktor gaan maak vir of jy vrede het of nie, dan sal ek nou vir jou 'n brief gee, dat jy geen vrede in jou lewe sal beleef. Daarom sê Paulus, dat ons fokus moet hou op dit wat waar en edel en reg en rein en mooi en prysenswaardig is. Daar is in ons wêreld genoeg van die teenpool van elke een van daardie woorde. Dat as ons daardie dinge in ons gemoed vat plek gee, dat het ons vrede sal steel. En ek en jy moet ook nie een wees wat daardie afbrekende en stikkende dinge in ander mense se gemoed gaan intrek. Nie deur dit wat jy sê verander nie, deur hoe jy constant kla, of wat boodskappe ek aanstuur, vir ander mense. Dan word jy aandadig daaraan, dat die vrede van God uit mense se harte en gedagtes gesteel word. Ek wonder wat sou gebeur, as ons in 2020, net dit wat waar is, edel is, reg is, rein is, mooi is en prysenswaardig is, net dit in ons harte laat wortel skiet en ons beywer om net dit in ander mense se lewens te laat groei. Voor ek iets sê, voor ek iets tik, voor ek iets doen, vra eers, gaan ek hiermee God se vrede vir ander mense bring, of gaan ek hiermee God se vrede by ander mense steel? My broeder en suster, hoor die woord van die Here. Nou dit alles is waarmee die gewildste vers van 2019 ons in 2020 wil instuur. Ek dink hierdie ryke teks moet ons lese wees, amper soos ons mantra wees. Dit moet die vaandel wees, waaronder ons loop in 2020.
Om hierdie eerste diens, wat ek nou lei in 2020 af te sluit, wil ek graag my wens vir jou verwoord in die woorde van 'n liedjie wat deur Lise Beekman geskryf is. Dis my wens vir jou vir hierdie jaar. Had ek 'n laaste kans om iets te sê voor ek gaan, sit ek alles in my hande neer, sodat ek joune in myne kan neem. En ek sal wag dat die wêreld wegraak vir aandag in jou oë. Ek sal seker maak dat jy glo my en dat jy elke woord hoor. Ek wens vir jou dagbreek en ewewig en stilte. Die son wat op jou stoep kom dans as hy oorneem by die maan. Ek wens vir jou dagbreek en 'n geliefde altyd naby. Ek wens vir jou geloof, hoop, liefde, rus en vrede en ewewig en stilte. Had ek 'n laaste kans om iets te sê voor ek gaan, sal ek sonder blik of bloos myself in die oomblik verloor. Dis onbelangrik hoe ons lyk, wat ons het, die plek of tyd. Liewe mens, jy moet my glo. Mag jy elke woord hoor. Ek wens vir jou dagbreek en ewewig en stilte. Die son wat op jou stoep kom dans as hy oorneem by die maan. Ek wens vir jou dagbreek en 'n geliefde altyd naby. Ek wens vir jou geloof, hoop, liefde, rus en vrede en ewewig en stilte. Amen. Broeders en susters, kom ons luister nou as die ouderling vir ons God se wil lees, soos Jesus dit aan sy volgelinge gee in Matteus 6. Daarna gaan ons eers luister na Vonklied 368, dan staan ons om daardie lied, sy enkel vers, wat oor hierdie teksgedeelte gaan, dan te sing. En daarna bly ons staan tot aan die einde van die diens. So, u luister na die melodie sittend, en dan staan u vir die lied self. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk na die wilde voëls. Hulle saai nie en hulle oes nie. En hulle maak nie eens skure by mekaar nie. Net julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan deur om te bekommer sy lewe met een enkele uur verleng? En wat bekommer julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle soeg nie en hulle maak nie klere nie. Maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pracht was nie geklee, soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld, wat vandag nog daar is, en môre verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie, julle klein gelowiges? Julle moet weet, julle dis nie bekommer en vra, wat moet ons eet, of wat moet ons drink, of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waarvoor die ongelowige begaan is. Julle hemelse Vader weet toch dat julle dit alles nodig het. Nee, bywer julle alvorens vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg van sy eie moeilikheid.
Ja, Heere, ons wil in hierdie jaar leven in die koninkryk. Ons wil ons handen in die hand plaas, dat die ons lei. Ons wil ons leven en onszelf in die handen plaas. Want dat die ons sal dra en sal krag gee, wat die omstandighede ook al mag wees. Heere, om uit die hand te mag leef, om te kan weet dat ons een versorgende, liefdevolle Vader in die hemel het. Dis vir ons genoeg. En daarvoor is ons oneindig dankbaar. En daarom, o Heere, daarom plaas ons ook elke dag van hierdie jaar wat voorlê in U hande. Ons weet nie wat vir ons wag nie. Met menselike denke probeer ons vorentoe kyk, maar ons weet nie. Maar U weet, en ons erken U as die een wat ook daar vir ons sal wees in elke omstandigheid, in elke môre, as ons wakker word, dan wag U vir ons in daar die dag, met genoeg genade, om ons deur daar die dag te dra. O Heere, maar ons as gemeente, ons bid ook vir hulle wat swaar het, seer het, siek is, hulle wat constant met die stikkendheid van hierdie wêreld, op watter manier ook al, gekonfronteer word. Ons vra dat U vir hulle genadig sal wees en hulle styf teen U liefdevolle Vaderhart sal vasdruk. En o Heere, daarom bid ons dit, dat U nie net vanoggend nie, maar elke dag van hierdie jaar ons sal leer om op U te vertrou soos 'n kind. Ons gaan hier uit mekaar, terwyl ons seker daarvan is, dat die Heere sy seënende hand oor elkeen van ons hou. Die genade van ons Heere, Jesus Christus, en die liefde van God, sal by elke een van julle wees en bly, saam met die teenwoordigheid van die Heilige Gees in julle lewe, elke oomblik van elke dag. Amen.
Dit was nou die heel eerste keer dat ik die lied opgegeet en ik was bang jullie zou hem niet kon zingen. Maar vir hervormers kan jullie nog alle halleluja lied vat hoor. Ek is aangenaam verras. Ek wil baie welkom sê vir enige nuwe lidmate, mense wat graag by die gemeente wil inskakel. Julle moet asseblief na die tyd hier na die saal toe kom en daar aan die linkerkantste agterste hoek sal iemand vir julle wag om julle inligting te kry. Dan broeders en susters, die lief en leed in ons gemeente. Dit gaan baie sleg met Francois de Villiers se pa.